Matteus 2 vers 1 en 2 sê: en toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê: waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. Een ster wat in die naghemel geskyn het, was so oortuigend dat die wyse manne in die ooste hul kamele met duur geskenke gelaai het en sy lig na Jerusalem gevolg het. Koning Herodes was die hoogste amptenaar in die land, maar hulle was van plan om 'n ander koning te vind. Waar is hy? Vra hulle vurig. En hul volgende verklaring was baie interessant, want ons het sy ster gesien. Hulle was nie bekoor deur 'n eienaardige of besonderse helder ster nie. Die byvoeglike naamwoord wat hulle gebruik het, was nogal spesifiek. Hulle het sy ster gesien. Van die miljoene ligte in die hemel daardie nag het net een aangekondig: Jesus is hier. In hierdie lewe word ons deur baie afleidings verlei. Ons oë word getrek om te kyk en ons ore word gelok om te luister. Baie beloof om die regte een te wees. Mense kyk na geld of verhoudings om heelheid te vind. Hulle glo dat hulle goeie werke en hulle verstand hulle kan red. Maar net een ster lei na die hemel en sy naam is Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Syne is die enigste naam onder die hemel waardeur ons gered kan word volgens Handelinge 4 vers 12. Kom ons aanbid net vir hom. Abba Vader, Here, dankie dat ons net ons oë gerig kan hou op U. Dankie dat ons net kan kyk vir U, dat U lig, Here, die een is wat ons trek. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.